Wanneer laas het jy 'n gevoel van diep, diep vrede in jou lewe beleef? Daai emosie van vrede. Wanneer dit kom by emosies, ken ons redelik hulle almal. Ons weet wat dit is om kwaad te word of om hartseer te wees, jaloers te wees. Ons weet wat dit is om angstig te voel en gestres te voel. Ons ken daardie emosies baie, baie goed. Maar het jy al ooit regtig die emosie van vrede in jou lewe ervaar? Nou Paulus kom en hy skryf 'n brief aan die kerk in Filippi. En dit lyk my hierdie mense deur 'n paar goeters gegaan. En hy kom en hy skryf in Filippense 4, daarvan vers 6 af, gee hy soort van vir hulle bevel. Hy sê dit, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Ek weet, meeste van ons slaap nie altyd baie goed nie. En hoekom slaap ons nie goed nie? Ons slaap nie goed nie, want angs, bekommernis, stres hou ons wakker in die nag. Dit dryf ons in die nag. Inteendeel, dit voel baie keer asof iets my bors druk van angs en stres. Paulus sê, ons moet dit nie doen nie. Ons moet oor niks bekommerd wees of angstig wees nie. Hy sê, en as jy so voel, dan moet ek en jy daai begeertes wat ons het, daai dinge waaroor ons bekommerd het, moet ons aan God bekend maak deur gebed en smeking en met danksegging na hom toe kom. En dan staan daar die belofte, hy sê, en die God en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal dan wat doen? Oor julle gedagtes en julle harte die wag hou in Christus Jesus. En jy kry amper hierdie prentjie van Paulus dat luister, wanneer hierdie ander emosies wil inkom en jou vrede steel, sal Christus daar wag hou. Jy kry amper hierdie idee van 'n soldaat wat daar staan en daardie dinge uithou en wag hou oor jou vrede, die vrede in jou verstand en in jou hart. En God sal daai vrede vir jou gee as jy hom vra. So wanneer jy in die aande besorg raak, of jy begin regtig angstig raak of jy het nie vrede nie, gaan na God toe in gebed. Gee jou en noem jou begeertes aan hom. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal dan oor jou hart en jou gedagtes die wag hou. Ek hoop jy het 'n lekker dag.